Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Waak teen onwaarheid. Staan dan vas, julle lendele met die waarheid omgord. Efesiërs hoofstuk 6 vers 14. God het Satan toegelaat om sy werk voort te sit totdat die gees van ontevredenheid in aktiewe opstand ryp geword het. Dit was nodig dat sy planne ten volle ontwikkel moes word, sodat hul ware aard en neiging deur almal gesien kon word. Sy mag om te mislei was baie groot. Deur homself in 'n mantel van valsheid te vermom, het hy 'n voordeel verkry. Al sy dade was so met misterie beklee, dat dit moeilik was om die ware aard van sy werk aan die engele te openbaar. Dit was sy beleid om met subtiele argumente oor die doeleindes van God te verwar. Alles wat eenvoudig was, het hy in misterie gehul en deur listige verdraaiing twyfel getrek oor die duidelikste verklaringe van Jehovah. Die onderwerking was so subtiel dat dit nie voor die hemelse leermag kon verskyn as die ding wat dit werklik was nie. En so was daar oorlog in die hemel, en Satan is uitgewerp saam met almal wat nie aan die kant van loyaliteit teenoor God se regering wou staan nie. Ek word beveel om almal wat onwaarhede maak te waarsku dat hulle hom dien wat van die begin af 'n leienaar was. Laat ons op ons hoede wees teen onwaarheid, wat groei op hom wat dit beoefen. Ek sê vir almal, maak die waarheid julle gordel. Sit alle voorwendsels en oordrywing weg. Moenie ooit 'n valse stelling maak nie. 'n Bedoeling om te mislei is wat valsheid uitmaak. Deur 'n oogopslag, 'n handbeweging, 'n gesigsuitdrukking kan 'n valsheid net so effektief vertel word as deur woorde. Alle opsetlike oordrywing, elke wenk of insinuasie wat bereken is om 'n foutiewe of oordrewe indruk oor te dra, selfs die stelling van feite op so 'n manier dat dit mislei, is valsheid. Daar moet 'n voortdurende poging wees om die samelewing na te boots waarby ons verwag om binnekort aan te sluit, naamlik engele van God wat nog nooit deur sonde geval het nie. Die karakter moet heilig wees, die maniere betaamlik, die woorde sonder bedrog, en so moet ons stap vir stap volg totdat ons geskik is om hemel toe geneem te word.